Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo en baie welkom hierso by ons Herdenkingtyd saam, waar ons nog besig is in die boek van Spreuke en om te kyk wat hierdie wysheid uit Spreuke ons kan leer in ons daaglikse lewens. Ons kyk vandag na Spreuke 18 vers 8. Hoor wat sê hy? Hy sê kinderstories word gretig verslind, mense sluk dit so maklik. Nou, ek dink elkeen van ons kan maar bieg. Almal van ons het al geskinder of 'n kinderstorie iewers gehoor, of dit nou iemand in die familie vanaf is, of dit nou in die werksplek verhaal is, of dit nou by vriende is. Kinderstories is so lekker. Ek meen, kom ons wees nou 'n bietjie eerlik met mekaar. Dit is lekker om nuus te hoor van iemand of iets te kan sê van iemand wat niemand weet nie, want dan draai die aandag half rondom jou en jy kan maar hier is die ding van kinderskinder. Ek dink dis nie 'n goeie ding nie. En die skrif sê dit hierso, mense sluk dit so maklik en verslind dit so maklik want dis iets wat so giftig kan wees. Dis so lekker, maar dit kan so giftig wees. En die ding is kinder is iets wat mense doen agter iemand se rug. En daarmee dink ek hierdie woord en net ons 'n probleem met dit want kinder is nie goed nie. Dis agteraf en ek dink baie keer word kinder ook gepaard met leuns. En ek dink so baie keer moet ons onsself probeer vermy van hierdie goed af en wegkom van hierdie goed af. Want as jy 'n kind van God is en 'n volgeling van God is, praat ons in die lig. Ons praat oop en eerlik van mekaar en as daar 'n storie is, dan stap jy na daai persoon toe of daai sekere mens toe en jy gaan sit en hê 'n gesprek en sê, "Hier word hierdie dinge gesê. Kan jy dit uitklaar dalk vir my?" Ek dink dis die goddelike pad, die regte pad. As wat jy net rond staan en saam met mense iemand se naam of se menswees afbreek en beskinder. Ek dink iets wat baie beter is om goddelike waardes in te bou en iemand op te praat. So wanneer daar weer 'n kinderstorie dalk oor jou pad kom, wil jy nie dit dalk net stop sit en sê, "Weet jy wat? Ek gaan nie deel hê in hierdie gesprekke nie. Ek gaan nie iemand afbring nie. Ek gaan nie hulle menswees afbreek nie. Ek sien hoe mense op te bou. So as dit iets positiefs is, sal ek luister. Maar as dit iets negatiefs is, wil ek liewer wegbly daarvan." Ek dink sodoende gaan ons God se naam kan verheerlik tussen ons vriendekringe, families of waar ook al ons is. En sodoende gaan ons in die lig lewe en dis die manier hoe God wil hê ek en jy moet lewe. Kom ons bid dit ook vandag lekker saam. Here, so baie dankie dat ons net weer kan kom en ons lewens kan bring en alles wie ons is. En Here, soos ons vandag sien en lees, Here, kinder is soms so 'n ding wat so baie mense mee vasgevang is en so baie keer betrokke raak mee. En maar Vader, my gebed is net dat elkeen van ons net kinderstories sal begin vermy. En liewer van om mense af te breek en hulle naam sleg te maak, Here, dat ons sal begin lewe praat en liefde praat en mense opbou. Want Here, dis u manier. Geen mens is sleg nie. Here, elke mens het maar foute, ja, maar ons is God se kinders en ons moet mekaar lief hê soos wat u ons geroep het om mekaar lief te hê. Here, so baie dankie dat ons hierdie kan vra in u naam vandag. En ek bid, Here, dat u ons die krag en die wysheid en die insig sal gee dat ons elke dag sal goed praat van mense, nie sal besig wees met agteraf stories nie. Ons bid hierdie Here vandag net in Jesus Christus naam. Amen en amen. Mag hierdie vandag jou gebed wees en mag jy altyd in die lig lewe soos Jesus het. Tot ons jou weer sien, lekker dag.